2 Kronieke Hoofstuk 4. Verder het hy koperaltaar gemaak. 20 el was sy lengte en 20 el sy breedte en 10 el sy hoogte. Hy het ook die see gemaak van gietwerk. Van rand tot rand was 10 el, heeltemal rond, en die hoogte daarvan was 5 el. En 'n lyn van 30 el kon dit rondom omspan. En daar onderaan het afbeeldings van kolokwinte dit heeltemal rondom omring. 10 op 'n el. Hulle het die see rondom omgewe. 2 rye kolokwinte, daarmee saam uit 1 stuk gegiet. Dit het gestaan op 12 beeste. 3 kyk na die noorde en 3 kyk na die weste en 3 kyk na die suide en 3 kyk na die ooste toe. En die see was bo op hulle en al hulle agterdele binnekant toe. En die dikte daarvan was 'n handbreedte, en sy rand was in die vorm van 'n bekerrand, soos 'n lelieblom. Wat die inhoud betref, het dit 3000 bat gehou. En hy 10 waskomme gemaak, en 5 regs en 5 links gesit om in te was. Die gereedskap van die brandoffer moes hulle daarin afspoel, maar die see was vir die priesters om daarin te was. En hy het die goue kandelaars gemaak, 10, volgens die voorskrif daarvan, en dit in die tempel gesit, 5 regs en 5 links. Hy het ook 10 tafels gemaak en hulle in die tempel gesit, 5 regs en 5 links, en hy het 100 goue komme gemaak. Verder het hy die voorhof van die priesters gemaak, en die groot voorhof en die deure vir die voorhof, en die deure daarvan het hy met koper oorgetrek. En die see het hy aan die suidekant opgestel, teen die ooste na die suide toe. Verder het Hiram die potte en die skoppe en die komme gemaak. En Hiram het die werk voltooi wat hy vir koning Salomo in die huis van God gedoen het. 2 pilare met die bolle en die kapitele op die top van die 2 pilare en die 2 stukke vlegwerk om die 2 bolle van die kapitele wat op die top van die pilare was, te bedek. En die 400 granaatjies vir die 2 stukke vlegwerk. 2 rye granaatjies vir elke vlegwerk om die 2 bolle van die kapitele bo op die pilare te oordek. En hy het die afspoelwaantjies gemaak en die bakke op die afspoelwaantjies gemaak. En die 1 see en die 12 beeste daaronder en die potte en die skoppe en die vurke en al die daarby behorende gereedskap het Hiram Abif vir koning Salomo ten behoeve van die huis van die Here van gepolyste koper gemaak. In die Jordaanstreek waar die grond diep was, tussen Sukkot en Sereda, het die koning dit gegiet. En Salomo het al hierdie voorwerpe in 'n oorgroot menigte gemaak, want die gewig van die koper was onberekenbaar. En Salomo het al die voorwerpe gemaak wat in die huis van God was, die goue altaar en die tafels waar die toonbrode op moes lê, en die kandelaars met hulle lampe om volgens voorskrif voor die binneste vertrek te brand van fyn goud, en die blomwerk en die lampe en die snuiters van goud. Dit was die suiwerste goud, en die messe en die komme en die rookpanne en die vuurpanne van fyn goud. En wat die ingang van die huis betref, die binnendeure daarvan na die allerheiligste en die deure van die huis na die hoofvertrek was van goud.